Die Pikkewyn familie se Kersfees. In die ysige wildernis van die Noordpool, waar die sneeu altyd wit en die lug helder is, het 'n klein pikkewyn familie besluit om Kersfees te vier. Die familie het bestaan uit Pappa Pikkewyn, Mamma Pikkewyn en hul twee kleintjies, Pikkie en Pippa. Dit was 'n spesiale jaar, want die pikkewyne het gehoor van die magiese Kersfeesfees wat deur die Noordpoolse inwoners gehou word. Hulle het besluit om die lang reis te onderneem om deel te wees van die vieringe. Met hul klein tasse vol geskenke en warm klere het hulle op pad gegaan. Toe hulle by die Noordpool aankom, was hulle verwelkom deur 'n vrolike groep ysbere, robbe en sneeuuile. Die diere het almal saamgewerk om die grootste kersboom wat hulle nog ooit gesien het, te versier. Die boom was bedek met glinsterende yskristalle, helder liggies en kleurvolle versierings wat in die sneeu geskyn het. Pikkie en Pippa was opgewonde om te help. Hulle het saam met die ander diere gesing en gedans en selfs 'n sneeuman gebou met 'n wortelneus en steenkooloë. Mamma Pikkewyn het 'n heerlike feesmaal voorberei met vis en seewier en almal het saamgesit om die ete te geniet. Die hoogtepunt van die aand was toe Kersvader op sy slee aangekom het, getrek deur 'n span vrolike rendiere. Hy het geskenke uitgedeel aan al die diere en Pikkie en Pippa het elkeen 'n pragtige nuwe serp gekry om hulle warm te hou in die koue. Die Pikkewyn familie het die aand afgesluit deur saam onder die sterre te sit en na die Kersverhale van die ouer diere te luister. Hulle het geleer oor die belangrikheid van liefde, vriendskap en omgee vir mekaar, wat die ware gees van Kersfees is. En so het die Pikkewyn familie 'n onvergeetlike Kersfees gevier in die Noordpool, omring deur nuwe vriende en die warmte van die feestelike gees.